'n voorlesing vanuit die boek Ek mis my kind, geskryf deur Stanley Sierenberg en uitgegee deur Nico Shamrel Uitgewers. Boek 2, vandag. My liefste pappa. Ek dink dat dit vandag maandag is, want ek moet skool toe gaan. Dit is my eerste dag by die groot skool en ek is baie opgewonde daaroor. Ek moet 'n skoolrokkie aantrek, wit kouse en swart skoene wat blink. Hier is baie maatjies, maar ek sukkel om maatjies te maak. Hulle kan nie soos ek bolle makiesies slaan nie. Het pappa geweet dat ek handstands kan doen? Ouma het my afgeneem, ek sal vir haar vra om die foto vir pappa te stuur. Ek verlang na pappa. Vandag by die skool moes ons prentjies van voeltjies inkleur. Ons kon kies tussen 'n klomp prentjies. Daar was een van 'n volstruis. Pappa het my altyd van volstruise geleer. Daar was 'n arend en ook 'n bont papegaai en dan 'n klein voeltjie. Ek kies toe die klein voeltjie want ek is lui vir inkleur. Ek was eerste klaar in die hele klas. Juffrou vertel toe vir my dat hierdie voeltjie 'n nagtegaal is. Juffrou moes hierdie woord vir my neerskryf want dit is 'n groot woord. En wanneer hy sing, bring hy rympies, gediggies en stories na mense toe. Ek stuur vir pappa 'n nagtegaal voeltjie om gediggies en stories vir pappa te bring. Pappa is my nagtegaal voeltjie, want pappa het altyd stories en gediggies vir my gelees. Vandag. Ek weet nie of dit maandag of sondag is nie. Ek weet nie wat die datum is nie. Ek weet nie eens hoe laat dit is nie en ek gee ook nie om nie. Al wat ek weet is dat ek my dogtertjie se eerste skooldag is. Ek wonder hoe sy in haar grootskoolrokkie lyk. Ek wonder of sy bang is. Ek wonder of sy by die skool gaan aanpas. Ek wonder of die ander kinders se paas ook daar gaan wees. Ek wonder heeltemal te veel. Ek moet van die woord wonder ontslaa raak. Die trompet word te klein vir my en ek besluit om gym toe te gaan. Die gym is baie basies, hier en daar 'n gewig, 'n paal en 'n bankie vir benchpress. Dit is genoeg. Ek doen 'n paar benchpresses, 'n paar sit-ups, weer benchpress, dan sit-up. My kind se eerste skooldag wil net nie uit my kop gaan nie. Die seer sal bietjie minder word as ek net 'n foto kan sien. Ek sal nooit 'n foto van my en my dogtertjie se eerste skooldag besit nie. Kom graue ander gedagte in my kop. Ek doen nog 'n paar benchpresses. Ek hang aan 'n paal en trek myself op en toe ek by die 10de optrek kom, wonder ek waar die krag vandaan kom. Ek glimlag vir myself. Ek tel die uitgerafelde handdoek op en vee die sweet van my gesig af. Ek strek my arms en bene. Ek gaan môre goed styf wees van hierdie oefeninge. Ek is amper al 53 jaar oud. Iemand sing iewers 'n lied en ek draai my kop deur se kant toe. Die diep bas stem sing in 'n taal wat ek nie verstaan nie. Dit kan dalk Sotho wees. Yo, brother, I see the longing in your face. I know that you miss your child. Sê hy en sing verder. What is that song about? Vra ek.
It's a love song. It's a song about a father and his children. In my culture, we sit around a midnight fire, singing sleeping songs and love songs for our children. I can see you miss your child. Is it a boy or is it a girl? It's a girl. Yeah, brother. That is special. You will see her again. Hy kyk my stip aan terwyl hy weer na die lied sing. Dis mooi. Hy kom na my toe aangestap, steek sy hand uit, gee vir my 'n stywe handdruk en druk die linkerhand van my bors teen sy bors vas. Brother, this is heart to heart, energy to energy. Hy draai om en stap weg. My meisiekind het sowaar 'n nagtegaal gestuur om 'n liefdeslied vir haar te sing. Tula tu, tula papa, tula sana, tula baba, uzu boy ya ekuseni. Keep quiet, my child. Keep quiet, my baby. Be quiet. Daddy will be home by dawn. There's a star that will lead him home. The star will brighten his way home. The hills and stones are still the same way, my love. My life has changed, yes, my life has changed. But children grow, but you don't know, my love. The children grow, but you don't see them grow. Storttyd. In my hele lewe het ek nog nooit van 'n shower booking system gehoor nie. Maar in die tronk bestaan dit. Ek kan dalk so iets van my koshuisdae in die landbouskool onthou, want daar was net 2 storte vir 12 seuns. Die ganghoof, soos ons hom genoem het, mag eerste stort. Dan gaan die beurte in die ry af, tot by die laaste ouetjie wat die koue water gaan kry om in te stort. Geduld is iets waarmee ek sukkel. En een van die lesse wat ek moes leer, ek glo ek sal dit wel heeltemal onder die knie kry. Na 'n lang gewag is dit uiteindelik my beurt om te gaan was. 'n Swak stroompie water val op my. Eers op die kroon van my kop en spoel dan stadig teen my rug af. Dan my bene. Voete tot onder by die gat uit wat soos 'n groot oog vir my leng kyk. Ek het myself al baie kere klein gewens om in daardie gat af te klim en al met die pyp langs te gly tot daar waar hy buite in die straat af iewers uitloop. Dan is ek vry. Dit word herfs en die water gaan net kouer word. Ek sit op my tronkbed. Kyk na die ander gevangenes om my en ek wonder waaraan hulle dink. Sommige sit net. Ander lag en hier en daar sit groepies ernstig en gesels. Ek dink terug aan my eerste skooljare in die Vrystaat. In die winter is die Vrystaat 'n koue plek. Die tronk is nog kouer. Ons het loopafstand van die skool af gebly. Die skool was 'n ou sandsteengebou met houtvloere. In die winter was dit moeilik om uit die warm bed op te staan om reg te maak vir skool.
My ma het altyd my hemp en broek eers warm gestryk voor ek dit aangetrek het. Die warm het knus teen my lyf gelê. Dit was lekker. Wanneer ek uit die tronk is en dit is winter, dan sal ek ook jou skoolrokkie warm stryk voordat jy dit aantrek. Ek sal sorg dat die ruggedeelte van die rokkie ekstra warm is. Ek hoor in my ander oor dat jy vir my gaan lag en sê, Papa is dom, kom ons gooi net die rokkie in die tumbledraaier, dan sal hy lekker warm word. Ek glimlag met my mond, maar nie met my hart nie. In my skooljare was daar nie tumbledraaiers nie, ja, my liewe kind, maar ek sal steeds jou rokkie stryk, net om seker te maak dat hy lekker warm is en jy nie koud kry nie, fluister ek. Ek dink aan my eerste skooldag. Ek kan nie veel onthou nie. Dit moes ongeveer 1970, 75 daar iewers gewees het. Ek was terselfdertyd bang en opgewonde. Daar was so baie nuwe maatjies en die juffrou het maar baie kwaai gelyk. Ons is in klasse verdeel en elke kind het sy stoel en tafel gekry waar hy die res van die jaar moet sit. As juffrou ons gevang het dat ons op 'n ander plek sit, het sy baie kwaad geword. Ek het vinnig maats gemaak en pouse het ons lekker konfyt toebroodjies geëet wat ouma vir ons gemaak het en in 'n plastiek sakkie toegedraai het. Dan het ons klomp seuns albasters onder die groot akkerboom gespeel en die meisies het tou gespring. Nou moet ek eers weer vir myself lag, want jy sal vir my vra, Papa, wat is albasters? En jou groot blou oë sal pure nuuskierigheid in myne kyk. Ek sal vir jou van albastergooi vertel en jy sal dit nooit vergeet nie. Jy's 'n baie slim kind, my kind. In die winter was dit so koud dat ek skaars die potlood kon vashou om speltoetse te skryf. Ek onthou dat jou ouma dan vir my 'n warmwatersak saam skool toe gegee het. Ek het dit uit my skooltassie gehaal en my hande daarmee warm gemaak. Daarna kon ek maklik die speltoets skryf. Jy moet ook vir jou 'n warmwatersak in die winter kry. Dit help baie om jou handjies warm te maak. Ek onthou ook dat ons klaskamer sulke groot opskuif houtvensters gehad het. Juffrou wou altyd 1 of 2 vensters oophou in die winter, want sy het gesê dat vars lug 'n mens beter laat konsentreer en leer. Aan die kant van die klaskamer teen die muur was lang staalpype waardeur warm water geloop het om die klas warm te maak. Ek het altyd styf teen daardie eisters gaan staan om my bene warm te kry. Daardie eisters het amper soos hierdie tronktralies gelyk. Die verskil is net dat die tralies ijskoud is. En die klaskamer se eisters was lekker warm en huislik. Ek verlang. Een wintersoggend het ek voor die groot skoolgebou gaan staan en gevra, hoe gaan dit met jou? Net
soos ek vandag binne in my tronkgebou staan en vra. Ek wonder soms of jy my onthou, my kind. Ek dink aan jou, my liefste kind. Sy is so lief vir die groot sinkdam op die plot. Ek het 'n windpomp net vir die pret langs die dam gesit en 'n paar vars watervisse in die dam gegooi. Langs die dam staan 'n wilgerboom waaronder ons soms piknik gehou het. Sy wou swem. Maak nie saak hoe koud dit is nie. Kyk pappa, ek kan al my kop onder die water sit sonder om bang te wees, het sy altyd gegil. Ja, jy is goed. Ek wonder of ek dit ook kan doen. Nee, pappa kan nie, net ek kan dit doen. Wanneer sy dit gesê het, het sy geweet dat ek my plaas skoene sou uittrek, my teehemp afruk en sommer so met die kortbroek saam met haar in die dam sou spring. En sy sou op my rug klim en om my nek en keel vasklou. Pappa, kom ons druk ons koppe gelyk onder die water in, maar pappa moet vinnig weer opkom. Ek het dit gedoen. Toe het ons gelag. Lag, ja. Iets wat ek nou min doen. Ek was nie altyd lus om in daardie koue dam saam met my kind te spring nie, maar ek het. Ek wou ook nie altyd my kop onder die water indruk nie, maar ek het. Terwyl ek so stil onder hierdie tronkstort staan, kom die gedagte by my op. My kind het vir my gevra dat ons saam ons koppe onder die water moes druk. Dis 'n teken dat sy my vertrou en indien enige iets fout sal gaan, ek daar sal wees vir haar, net soos ek dit nodig het. Aan die ander kant kan dit ook wees dat sy wou weet dat sy met my enigiets kan vertrou, selfs as dit by asemhaal kom. Ons vertrou mekaar. Ek draai die tronkstort se kraan toe, droog myself af en gaan sit op my tronkbed. Ek dink aan water. Dit lewe. Wanneer mens water in 'n bolglas gooi, neem die water die vorm van die glas aan. Wanneer mens dit in 'n lang glas gooi, neem die water die vorm van daardie glas aan. Gooi die water in 'n plat bak, gaan lê die water plat. Tog, as mens water in jou hand gooi, is dit so sag dat dit tussen jou vingers deurglip. 'n Klomp klein druppeltjies water. My hart voel soos 'n gebreekte waterglas. Klein druppeltjies hartseer en verlange wat oorloop omdat ek nie my kind kan sien nie. Daar's nie 'n handdoek wat die verlangtrane kan afdroog nie. Ek laat hulle mal vloei, soos wat hulle pad oor my wange kry. 'n Uil. Juffrou het gesê dat ek my oefenboeke self moet oortrek en 'n prentjie daarop plak. Liefste pappa, ek het vir ouma gevra om die prentjie met haar selfoon af te neem. Ouma's nie baie goed om fotos te neem nie. Ek het vir ouma gevra dat sy asseblief die prentjie vir pappa moet stuur. Ek hoop dat pappa dit kry. Ek het 'n prentjie van 'n uil uit 'n klomp stukkies papier geknip
en so 'n prentjie vir my oefenboek gemaak. Dit was nogal moeilik, maar juffrou het my baie gehelp om die stukkies papier reguit te knip. Ek is nog nie so goed om prentjies met 'n skêr te knip nie. Juffrou het vir my gevra hoekom ek 'n uil op my boek wil sit. Toe sê ek vir haar dat pappa altyd vir my geleer het dat uile met hulle groot oë en klein oortjies baie slim is en dat hulle stories in hulle uilharte dra. Pappa het ook mos vir my geleer dat ek my oogies moet oophou wanneer ek rondstap, sodat diewe nie my goed kan steel nie. En met my oortjies moet ek fyn luister wat om my aangaan. Dit is ook hoekom ek die uil gekies het. Uile is baie slim, net soos pappa. Onthou pappa daardie een Kersfees, toe ons hoenderstukkies vir die uile op die plot uitgesit het. Pappa het my hoog opgetel en versigtig het ek die stukkies hoender op hulle paal gesit wat net so langs pappa se slaapkamer staan. Ons het dan tot laat gesit en wag vir die uil om sy kos te kom haal. Wanneer die uil dan stil op die paal kom sit en sy kos eet, dan eers het ons aan die slaap geraak. Uile kan vlieg sonder om 'n geluid te maak. Pappa het dit nog vir my geleer. Daardie vakansie het ons see toe gegaan en ek was baie bekommerd oor die uile en wie vir hulle kos gaan gee. Pappa het gesê dat ek nie bekommerd hoef te wees nie, want 'n uil kan sy eie kos vang. Uile se oortjies is so goed, sodat 'n muis wat onder 'n blaar wegkruip, kan hoor en dan sal die uil afvlieg sonder dat die muis hom hoor. So vang die uile sy eie kossies. Muise kan nie vir uile wegkruip nie. Uile weet ook wat die waarheid is. 'n Mens kan nie vir 'n uil jok nie. Vandag, my liewe kind, my prinseskind, my veldkind, my plaaskind, my kalfvoetkind. Ek dwaal doelloos deur die tronkstrate. Ek moet dit seker tronkgange noem, maar tronkstrate klink vir my beter. Dit klink so asof ek nie toegesluit is nie, maar iewers in 'n dorp op 'n sypaadjie onder bome vry stap. Ek verlang na die reuk van jacaranda bome, na die takeaway op die hoek se chips en broodreuk en na my kind se reuk. Hier en daar stop ek by 'n medegevangene, vra hoe dit gaan, luister bietjie en stap verder. Die tronk is 'n plek waar die waarheid soms net 'n lieg kan wees en waar die lieg dalk die waarheid kan wees. Hierdie gange en gedagtes, dit alles maak my te mekaar. Maar ek sal daaraan loop en dink. Die tronk is ook 'n plek waar die groot dink in 'n mens oopsluit. Ironies. My lyf word hier toegesluit agter tralies, kettinge en groot slotte. Maar my dink is oopgesluit soos 'n wilde savanna perd wat oor die veld hardloop met die stof wat aan sy hoewe vasklou en 'n son wat haar strale oor my lyf gooi net om te sê jy lewe. Die tronk het sy eie reuke. Die een tronkstraat ruik na yster, die ander een ruik na mens. Dan is daar hier en daar 'n tronkstraat wat na brood ruik. Ek hou van daardie straat.
Dit is die gevangenes wat in die bakkery werk se seksie. Trollies vol brood word daagliks vanaf die bakkery uitgestoot. Dan buite in die straat, onderdeur hierdie ou akkerboom, verby die hoofingang van seksie A en dan agter by die eetsaal in. Die gevangenes wat in die bakkery werk, dra wit oorpakke. Gelukkig is ons oorpakke oranje. Nie dat ek van oranje hou nie, maar dis makliker om skoon te hou. My oorpak moet perfek skoon wees. My liefste kind, ek sit nou en dink, hou jy ook van die reuk van brood hou en ek dink veral aan ons laaste vakansie by Hartenbos voordat ek opgeneem is in die gevangenis, toe ons daar die vars brood gaan koop het, slap chips by die ou kafee en sommer so op die strand gesit en eet het. Jy het so gelag wanneer die branders tot naby aan ons opstoot en uitrol. Jy het dan gegil, "Papa, keer die kos, die see gaan dit insluk en al die visse gaan ons chips opeet." Ons het die ongedrukte koerantpapier waarop die brood en chips gelê het opgetel en vinnig weggehardloop. Ja, my kind. Nou is dit nie die see wat ons kos ingesluk het nie, maar tralies, slotte en kettinge het vir pappa ingesluk. Maar ek gaan jou binnekort sien, dan gaan ons weer Hartenbos toe om brood en chips te eet. Stuur vir my nog prentjies waar jy nou leer om te skryf, asseblief, sê vir ouma dat sy dit tog mooi moet afneem en nie so moet bewe nie. Ai, liefde altyd. Papa. Vandag. Die Akedus. My liewe kind. Vandag sit ek stil in die vierkant waar al die gevangenes gewoonlik sit tydens aftyd. Ek kyk om my rond, praat nie veel nie en wil ook nie dat iemand by my kom sit nie. Ek wil vandag alleen wees. Want daar is 'n groot dink in my wat losgedink moet word. Dit is lekker warm in die herfsonnetjie. So 'n entjie van my af lê daar 'n groot ronde klip op die kantmuurtjie. Aan die sonkant van die klip sit 'n akedus rustig in die sonnebak. Ek kyk na sy groot ronde oogies wat wakker rondkyk. Dit laat my dink aan 'n storie wat ek op 'n dag vir jou vertel het van die akedus en 'n slang. Onthou jy, ons het op die plaas ook na die akedusse gesit en kyk. Jy het vir my gevra, wat is dit? En ek het mooi vir jou geleer om te sê, akedus. Jy het dit reg gekry en nooit weer vergeet nie. Ek het vir jou vertel dat die akedus eintlik baie slim is. Wanneer dit baie koud is, weet hy presies wanneer en watter klip om te gaan soek waarop hy kan sit. Hy het altyd gesorg dat hy eerste daar is, voordat die slang die sonklip kan kry. Eendag het die slang vir akedus daar gekry, en vir hom gevra, hoekom hy dan altyd eerste by die klip is, wat die lekkerste son kry. Akedus het gesê, omdat ek slim is en omdat ek aandag aan my drome gee. Slang het vir akedus gevra of hy maar die stukkie son op die sonklip met hom kan deel, maar akedus was slim genoeg om nee te sê, want hy het geweet dat die slang hom dalk kan opvreet.
Slang het beloof om nie vir Akedus op te vreet nie, maar Akedus was nog slimmer en sê toe ewe vir Slang: Jy soek nie son nie, jy soek hitte en warmte. Gaan lê liewer deur op die groot klip, dan kan jy jouself mooi uitstrek. Slang het gesê dis reg so, maar kan hy nie net so 'n bietjie by verkleurmannetjie op die klip lê en rus voordat hy na die groot klip toe gaan? Akedus het geweet dat dit moeilikheid beteken en het vinnig agter 'n ander klip ingeglip. Onderdeur 'n grasbol tot by 'n baie klein gleufie in, by 'n groot klip waar hy gaan wegkruip het. Akedus was ook net betyds weg, want Slang het blitsvinnig sy kop gedraai en gereed gemaak om vir Akedus te vang. Toe het hy met groot oë na my gesit en luister. Ek weet tot vandag toe nog nie waar ek aan hierdie storie gekom het nie. Ek moes hierdie storie se betekenis in die tronk kom leer het, want terwyl ek alleen buite sit, het 'n man by my kom sit en gevra of ek weet wat beteken dit as 'n mens na as mense Akedus sien. Ek het natuurlik nie geweet nie. Die man is baie slim, hy sê toe: Gee aandag aan jou drome. Drome kan vir jou baie dinge vertel. Alles. En die waarheid. Dagboekinskrywing. Vandag. Ek sit op my staalbed. Die sel word te klein en die mense te veel. Die lug word te min en die asems te veel. Ek verlang na die oop veld van my plot, die donkie, die perd en die paar skape. Selfs die hoenders kry 'n kans om gemis te word. Ek verlang. Met eens kom daar 'n boodskap op my telefoondeur. Ek hoop dat dit my meisiekind is wat 'n boodskapie stuur. Dat dit tog net my kind wees, asseblief, dis al wat ek vra. Skiet die hoop soos 'n hoëveldse donderstorm deur my kop. Dit is egter 'n WhatsApp van my broer af. Dit is 'n lang boodskap en ek lees dit aandagtig deur. Ek verstaan dit nie so mooi nie en lees dit weer. Steeds is die boodskap dof, soos 'n laag sleepmis wat oor die Weskus see gaan lê. Na die 4de keer wat ek hierdie WhatsApp lees, kom lê die verstaan doeksag in my hart en verander alles in my kop. Dit gaan so. Jy moet van nou af van wanneer ek vrygelaat word en nie as ek uitkom nie. Daar is 'n groot verskil. Wanneer sit 'n tyd neer. Vrylaat is 'n positiewe woord wat jy wil hê moet gebeur. By die woorde as ek uitkom beteken as. Jy weet nie of jy ooit gaan uitkom nie. Onthou om daardie woorde te verander. Dan moet jy dankbaarheid wys en sê vir wat jy het. Regtig sê en bedoel dit met jou hele hart. Dan moet jy dankie sê elke dag vir wat jy het. Dan moet jy jou vrylating in jou kop afspeel elke liewe dag. Hoe jy gaan voel, wat jy gaan doen, wat jy gaan sien, wat jy gaan ruik, wat jy gaan hoor. Hierdie is beslis iets om oor na te dink en te mediteer. Ek vou die selfoon in my hande toe. En net voordat ek hom wil afskakel, kom daar nog 'n boodskap deur wat die skrik deur my hele lyf laat trek soos 'n rivier na 'n waterval toe. Ek is te bang om na die skerm te kyk
en om die boodskap oop te maak. Ek hoop en bid tot die Here God dat dit tog net my kind is. Ek laat sak my kop. Vou my hande oop sodat die selfoon soos 'n klein babietjie in my hande lê. Dis 'n boodskap van my ma af. Met min hoop maak ek die boodskap oop. Daar op die skerm is 'n foto wat my hele lewe met eens verander. Dit is soos 'n sonstraal wat deur die donderwolke breek. 'n Foto van my kind se eerste skoolwerk in die groot skool slaan vir my soos 'n vuis deur die gesig en die pyn lê soos dryfsand in my. Trane van verlang, moedeloos en verwerping drup op die skerm van die telefoon en my siel breek soos 'n porseleinpop wat uit iemand se hande op 'n sementvloer in duisende stukke val. 'n Foto van die dogtertjie se huiswerk is in die boek gedruk. My meisiekind het 'n boodskap van my gestuur. Dankie God, bid ek. Hey, what's in your hands? Vra 'n streng basstem. Ek antwoord nie. Kyk met smeeking in my oë na die tronkbewaarder wat vir my staan en kyk. Die glimlag om sy mond laat die koue rillings in my ruggraat afgly. Please, Nduna. It is a letter and picture from my daughter. She is only 7 years old. It's her first day at school. Subat ek. Give it here, sê hy kort af terwyl hy na my toe stap. Hy vat die telefoon, draai om en loop weg tot waar hy onder in die gang verdwyn. Ek is moedeloos, gefrustreerd en dit voel asof ek die tronkmure met my kaal hande kan afbreek. Op daardie dag het hy nie net die selfoon gevat nie, maar ook 'n deel van my hart, siel en hoop. Die foto's van my meisiekind is daarop. Die foto van haar skoolwerk is daarop. My hart is daarop. Wat nou? Ek sit op die staalbed met toe oë, soos verbid, maar ek bid nie. My bid het opgeraak, net soos my Subat opgeraak het. Ek lig my kop stadig op en kyk om my rond. Daar is 16 beddens in die tronksel. Hier en daar lê 'n gevangene en slaap, 'n ander een sit en kyk na sy hande. Nog een dwaal rond. Dieselfde dag. Die lied van die vlieg. My gedagtes is wild en rigtingloos, en ek besef dat ek myself baie vinnig sal moet regruk. Ek onthou een Sondagmiddag op die plot. Ek maak my gereed vir 'n middagslaapie terwyl 'n vlieg al teen die kamervenster vasvlieg, so asof hy vir een of ander rede aan die glas wil vasklou. Dalk is dit 'n poging om te ontsnap en vryheid te gaan soek. Die aanhoudende gesuis en klapgeluide van die vlieg teen die venster maak my mal van frustrasie. Suis, klap, wegvlieg, terugvlieg, klap. En so gaan dit aan totdat ek die venster oopmaak met die hoop dat die vlieg sal uitgaan. Wragtig sal hy nog steeds teen die toevenster suis en klap. Ek staan op, stap na die venster toe en help die vlieg bakhand by die oop venster uit, sodat hy sy lied vrylik by die stal kan gaan sing. Met eens is
dit stilte en vrede op die plot en ek geniet 'n rustige sonnagmiddagslaapie sonder die lied van die vlieg. Ek sweer, hierdie tronksel word te klein vir my. Ek voel soos daardie vlieg teen my kamervenster ryt wat net wil uit. Hey broer, moenie worry nie, is net temporary. Hierdie is nie forever nie, praat een van die gevangenes met my. Dis 'n baie groot man en hy staan die tronksel deur vol en kyk na my met sagte oë. Morena, I don't know anymore, sê ek en laat sak my kop weer in my hande. You are a good man and a strong man. Just remember that. Salute, sê hy en stap weg. Sy woorde het bakhand om my gevou en my by die venster laat uitvlieg, terug na my plot toe, daar waar ek vry kan vlieg. Dankie, Morena, sê ek in my hart van die man wat die seldeur vol gestaan het. Ek weet nie of die man in die seldeur 'n engel was of regtig was nie. In die tronk is 'n mens se gedagtes en emosies ook maar aan kettinge vas. Dagboekinskrywing. Saterdagoggend. Vandag is besoekdag. Al wat my nog positief hou en my hart aan die klop hou, is naweke. Want dis besoekdae en ek staan behoorlik op my knieë, soos in bid van dankbaarheid vir besoekers. Ek het al heelwat met medegevangenes gepraat oor besoekdae en sommige hou daarvan, ander haat dit, want een keer 'n maand kom iemand kuier net om te kla oor geld, hoe sleg dit by die huis gaan, hulle het nie kos om te eet nie en die kinders kry swaar. Ek probeer altyd om 'n medegevangene se moed in te praat as hy moeilike vrou kom kuier om hom nog verder in die rug te skop, die mes nog dieper in die wond in te druk en vloeke oor hom uit te spreek. Ek het by hulle geleer om stil te bly. Laat hulle maar skop en wonde oopgrou. Dinge sal beter gaan. Aan die ander kant sit my wonde ook maar rou in my lyf. Lê ek moedeloos soos 'n geskopte hond en die seer ruk deur my soos 'n bliksemstraal. Maar ek sal bly staan. Goddank vir die polisieopleiding wat ek gekry het. Ek dink baie daaraan en hoe die pelotonsersant ons laat bloed sweet het. Het was goeie tye. Maar wag, ek kan nie nou hier sit en dink aan dinge wat nie nou gedink moet word nie. Ek moet myself mooi skoon en netjies skryf, want dalk kom my prinses kuier. My kind gaan my druk, my om die nek gryp en soen. Ek gaan die blom shampoo in haar hare ruik. Sy gaan my oor 'n bak trek, soos sy altyd doen. Dan lag sy en sê dat ek soos Toeks die donkie op die plot lyk. Dan moet ek nog die geluide van 'n donkie maak. Ek moes soms hande 4 voet staan sodat sy op my rug kan klim en haar verbeel dat sy perd ry. Ek mis dit. Ek mis dit, bloody baie. Dis 'n soort verlang wat soos 'n tweesnydende swaard deur my ribbes druk tot in my hart, waar al die onthou bloot gelê word. Ek hoop dat my kind my gaan kom besoek. Al is dit ook net vir 20 minute en onder toesig, sal ek nie omgee nie.
Sy sal seker van haar skoolboeke vir my bring om na te kyk, en dan moet ek kommentaar lewer. Sy is tog so lief daarvoor, om vir almal te wys hoe slim sy is, hoe mooi sy kan inkleur en teken. Ek is trots op my kind. Ek wonder vir wie almal sy dit by die huis wys. Ek hoor die hoofhekke oop en toeklap. Die sleutels in die sleutelgate kerm en vreemde stemme klim op. In die tronk raak 'n mens gewoond aan almal se stemme. Maar besoektye kom nuwe stemme by. Dankie daarvoor, want die tronkstemme kan soms soos 'n plaat word wat vashak oor en oor dieselfde ding. Ek luister fyn. Hulle roep my naam. Die opgewondenheid om my kind vandag te sien, groei soos 'n nys na woud in my hart. Ek kyk vir die laaste keer of my hare mooi gekam is, my baard mooi geskeer is en my skoene skoon is. Ek sorg dat daar 'n paar penne in my oorpak se sak is en in my gatsak het ek 'n dagboekie waarin sy iets kan teken as sy wil. As sy dit doen, sal ek dit vir altyd en altyd bewaar. Ek sal op my knieë val van dankbaarheid. Ek sal haar lyfie teen my vasdruk en haar sagte ruggie vryf soos 'n klein kuikentjie. My kuikenkind. Die besoek. Ek stap by die gang se deur uit, tot by die vierkant waar almal sit en kuier. My oë skiet soos 'n tier se oë oor die tafels en die mense en die groot verwagting en opgewondenheid kom lê sag in my. Sag, soos katoen. Ek sien nie my kind nie, waar is jy kind? Waar sit jy meisiekind, roep tog net my naam, skree die stem in my. Hey, Sierenberg, your visitors are at the windows. You're not allowed contact visit for 6 months. It is your punishment for having a cell phone. They're waiting at the window number 3 for you, sê die wag. Dit is asof 'n haalstorm 'n fyn tuin tot op die aarde platslaan. Ek knik my kop. Bly regop. Niks sal my onderkry nie, want ek gaan my kind sien. Dalk kan ek vir een van die wagte vra of ons nie net 'n paar minute kontakbesoek kan kry nie. Dalk sal hy verstaan. By die venstertjie sit 'n polisievriend en sy vrou. Hulle waai toe hulle my in die gang sien aankom. Hy glimlag breed en staan skuins agter hom. Die venstertjies is gemaak vir net een mens, een gesig en een asem, dis al. Die teleurstelling val reg deur my lyf tot binne in my skoene, deur die sementvloer tot onder die are in. Ek glimlag terug, groet beleef en probeer die teleurstelling wegsteek. Ons is al jare vriende, maar ek het my kind verwag. Hulle praat en ek hoor wat hulle sê, maar luister nie. Terwyl hulle vir my van alledaagse gebeure vertel, kyk ek na my hande wat ek op die klein toonbankie voor die venster in mekaar vou. Die lyne op my hande vertel my storie. Die knoppe aan my kneukels praat my taal. Besoektyd
Dis verby en ek stap sleepvoet terug na my sel, daar waar die eysterbed vir my staan en wag. Daar waar ek soos 'n dier toegesluit gaan word. Dit voel asof hulle kettinge aan my enkels vasgemaak het. My stap stadig en moedeloos. Hoe beskryf ek hierdie teleurstelling aan iemand? Hoe verwerk ek dit? Dit is erger as die helse vuur en vlamme. Ek gaan sit op my bed, trap die een skoen se hak met die ander skoen af, sonder om die veters los te maak. Ek wil nou slaap om te vergeet dat ek in die tronk is en dat ek lewe. Net vergeet. Toe ek op my bed gaan lê en die moeg skop nes in my lyf, hoor ek iemand sing. Kamkani, kamkani, katsonge, kastono, ganyani, ganyani. Ek lig my kop op en sien wie die groot gevangene wat die hele sel deur vol staan. Hy hou sy hande soos in gebed voor sy bors en kyk vir my met verstaan oë. The meaning of these words is, take it easy, moment for moment. Ek laat sak my kop weer op my kussing en maak my oë toe, terwyl ek na die man se diep basstem luister. Moment for moment, sê ek. Yes, brother. Hy glimlag, draai om en stap weg. Ver in die gang af, net voor hy om die draai gaan na 'n ander seksie toe, hoor ek 'n ander stem. Tula tu, tula papa, tula sana, tula pap, uzubuya, ekuseni. Die skilpad. Papa, kyk, hier het 'n skilpad by die plot aangekom. Waar kom hy vandaan? Vra my kind toe ons vroegoggend verby die muurtjie stap na waar die skaapkraal is. Dit verbaas my nie dat dit my kind is en nie ek wat die skilpad eerste raak sien nie. Sy is oplettend. Sy gaan hurk langs die skilpad. Haar kaal voetjies in die grond en bekyk hom van alle kante en vra: Papa, waar is sy kop en bene dan? Hy steek sy lyf en sy dop weg. Hy dra sy huis saam met hom. Wanneer hy moeg is, kruip in sy eie dop weg en rus 'n bietjie. Hy het seker maar besluit om hier op die plot te rus. Papa, mag ek aan hom vat? Ja, maar net liggies. Moenie hom bang maak nie. Jy sal voel dat sy skulp baie hard is. Hoekom, papa? Om homself te beskerm, my kind. Hoekom, papa? Ek lag, want my kind is nou op daardie hoekom stadium en alles moet 'n antwoord kry. Kom ons sit langs Skilly, dan vra ons hom. Is al antwoord wat ek het. Dit gee my ten minste kans om antwoorde te soek vir al die ander hoekoms wat volg.
is die simbool van Moeder Aarde, vertel Scully. Ek is al op Moeder Aarde van die begin van alle tye af. Vir eeue en eeue is ek hier. Ek herinner mense daaraan, dat mens nie net van Moeder Aarde kan vat nie. Hulle moet teruggee ook, en na haar kyk, vertel Scully. My kind luister oopmond. Ek het 'n dop gekry om myself teen gevaar te beskerm. Net soos julle ook 'n dop gekry het om julleself te beskerm teen jaloesie en lelike woorde van ander mense. Onthou dat julle, soos ek, julle eie dop kan gebruik wanneer ander mense julle wil seermaak met woorde. Julle kan ook omdraai, wegstap en rustig in julle eie dop gaan sit en wag totdat die lelike mense en woorde nie meer seermaak nie. Papa, waar is my dop sodat ek myself kan beskerm word? Vra my kind. My liewe kind. Jou dop is om stil te word en binne in jou eie hart en siel te kyk en dit te eer. Hierdie is groot woorde wat by my mond uitkom en ek weet nie waar dit vandaan kom nie, maar ek sê dit. Ek sal later aan 'n makliker manier dink om dit aan my liewe kind te verduidelik. Wat beteken dit, papa? Ek glimlag, my kind. Dit beteken dat jy respek vir jou eie gevoelens moet hê. Sy kyk na my met groot blou oogies, glimlag en gryp my om my nek. My liefde vir haar is so kragtig soos 'n waterval wat meters afval tot in 'n suiwer poel. Ek word wakker op my staalbed in die tronk. My hele hart en liggaam en siel is swak. Dit voel asof ek gaan omval en ingee, maar ek moet bly staan. Ons moet oplet na ons drome. Kom lê ou woorde soos klein, sagte kuikentjies in my kop. Die laaste antwoord. Ek het verlang op my rug gelê en my oë toegemaak. Maar ek het nie gebid nie. Die woorde en geloof in bid het opgeraak. Reg voor my sien ek die groot oop bek van die afgrond. Ek staan en kyk na die donker ewigheid voor my en wonder of ek sal inspring om net 'n einde te maak aan hierdie malligheid wat besig is om met my te gebeur. Ek vat nog 'n stapie vorentoe om na die donker afgrond te kyk. Die donker en stilte trek my aan. Ek vat nog 'n stapie nader, nog een en nog een, totdat die stap opgeraak het en my tone aan die rand van die afgrond raak. Al wat ek nou moet doen is om te let go en te val tot wie weet waar. Ek haal diep asem. Asem dan uit totdat my longe leeg is. Ek voel so lig soos 'n groen vlerkdui wat laatmiddag sy lied in die wilgerboom sit en sing. My ma is dood. My pa is dood. My kinders is dood. Almal is dood. Dood. Dood.
is die lied van die groen vlerkduif. Pappa, moenie dit doen nie, ek wag vir pappa, hoor ek my kind se stem. Kyk, ek het vandag Kopper die perd wortels gegee om te eet, hy het oor die groen gras op die plot gehardloop toe hy my sien. Ek het die groot oranje wortels in die lug gehou vir hom om te sien, hy het dit alles opgevreet. Ek kon hoor hoe hy in die binnekant van sy mond die wortels kou, ek het gaan lag. Ek en pappa gaan nog eendag saam vir hom wortels gee, dan lag ek. Moenie spring nie, draai om, want ek wag vir pappa. Die wortels se kleur is oranje, net soos pappa se klere in die tronk. Oranje is 'n kleur wat nie met 'n mens speel nie. Die sonsopkoms is diep oranje, maar sy ondergang is gloeiend oranje. Die son gaan tog eendag diep oranje vir my opkom, fluister ek vir myself. Ek maak my oë stadig oop en langs my bed staan die groot man met die basstem en hy sê weer vir my: Kamkani, katsonge, ganyani. Take it slowly, moment for moment. Die ongeduld groei soos vratte aan my hart. Die verwerping maak blase oor my hele liggaam. Ek mis my kind, fluister ek bewend. En ek sê vir die pad, die wolke, die wind, die vuur en die aarde, dat ek al die skadu's agter my gaan los. En ek skreeu: Amen.